Goeiedag. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, die Bybel is vir ons so 'n wonderbaarlike boek. Soveel verhale daarin opgeskryf. Soveel voorbeelde van mense wat geglo het, wat opgetree het, wat reg opgetree het, wat die regte keuses gemaak het. Ja, Here, daar is soveel voorbeelde van mense wat gesondig het en in opstand gekom het teen U. Maar ons wil fokus op die wat reg gedoen het. Ons wil hulle navolg. So ook vir Ragab. Hierdie vrou wat U nie geken het nie, maar van U gehoor het. En op grond van wat sy gehoor het, het sy geglo, net sy gehandel. En is sy op die ou einde een van die wat in die lys van helde genoem word, een van die waaruit ons verlosser gebore is. Here, kom vandag en kom bind U woord onlosmaaklik aan my vas. Help my om te verstaan in Jesus se naam. Amen. Ons sluit vandag ons deeltjie af rondom Ragab, voorbeeld van Ragab. En ons lees uit die Nuwe Testament. Daar's drie teksgedeeltes in die Nuwe Testament waar ons van Ragab lees. Die een is in die geslagsregister van Jesus in Matteus 1 van vers 1 tot 16. En dan lees ons ook van haar in Hebreërs, Hebreërs 11 vers 31 en dan ook Jakobus 2 vers 14 tot 26. Maar ons gaan lees uit Hebreërs 11 en ons gaan lees van vers 29 af. Omdat die Israeliete geglo het, het hulle deur die Rooi See getrek, soos oor droë grond, terwyl die Egiptenaars verdrink het, toe hulle dit ook probeer doen het. Omdat die Israeliete geglo het, het die mure van Jericho geval, nadat hulle 7 dae daaromheen getrek het. Omdat Ragab die prostituut geglo het, het sy die verkenners vriendelik ontvang, net sy nie omgekom, saam met die wat aan God ongehoorsaam was nie. Tot daar ons skriflesing. Hoe mooi neem hierdie drie verse, hierdie verhaal van Ragab saam. Sy het gehoor van die verhale van hoe die Israeliete deur die Rooi See getrek het, van die magtige dade van die God van Israel. Sy het gesien hoe die Israeliete om die stad stap, hoe hulle op die ou einde die stad inneem nadat die mure in mekaar geval het. Omdat sy geglo het, het sy gehandel. Sy het die verkenners vriendelik ontvang, het sy hulle gered en daarom het sy nie saam omgekom met die wat aan God ongehoorsaam was nie, sê ons teks. Die woord wat in hierdie teksgedeelte die meeste uitstaan, is die woordjie geglo. Dit word 18 keer in hierdie hoofstuk gebruik, met 'n verwysing na mense soos Abel, Noag, Abraham, Sara, Moses, koning Dawid. As dit dan op die ou einde ook van Ragab gesê word, dan plaas dit haar in die geselskap van vername mense. Ook in hierdie vers word ons haar herinner dat sy 'n prostituut was. Toch het genade haar verander in 'n model van geloof. Ons lees ook baie duidelik in hierdie teksgedeelte dat die feit dat sy die verkenners ontvang het, nie iets te maak gehad het met hulle nie, maar met die God wat hulle gedien het en in wie sy geglo het. Wanneer ons in die geslagsregister van Jesus in Matteus lees, dan sien ons dat Ragab getroud was met Salmon, die seun van Nagson. Volgens tradisie was hy een van die twee verkenners wat by haar tuis gegaan het toe hulle die beloofde land gaan verken het. Later sou hier dieselfde twee opdrag kry om haar en haar familie te gaan red en te begelei na die kamp van Israel. Wat 'n wonderlike gedagte is dit nie,
dat hierdie vooraf bestemde ontmoeting uiteindelik sou lei tot liefde. Salmon was 'n prins uit die huis van Juda, en so het Ragab, die heidense prostituut, in een van die mees vooraanstaande families in Israel ingetrou. Wat 'n merkwaardige verhaal, amper soos 'n sprookiesverhaal. Wanneer ons in Jakobus 2 lees, kry ons die laaste verwysing na Ragab in die Nuwe Testament. Die konteks van hierdie hoofstuk is baie belangrik. Jakobus probeer die vraag antwoord, watter soort geloof is geloof wat tot redding lei? Hy het al reeds daarop gewys dat ware reddende geloof nie alleen blote intellektuele instemming is nie, want sê hy in Jakobus 2 vers 19, selfs die bose geeste glo in Christus en hulle is verseker nie gered nie. Nee, hy leer ook nie, so sommige dit verkeerlik geïnterpreteer het, dat goeie werke red nie. Nee, hy leer die regte soort geloof, daar die enigste soort geloof wat red, word geldig bewys deur werke. En daarom noem hy dan hierdie twee persone vanuit die Ou Testament, Abram en Ragab, geloofshelde. My liewe broer en suster in die Here, dink net vir 'n oomblik na. Hierdie heidense prostituut, daar in Kanaan, die land wat verower gaan word. In Jericho, die stad wat deur die Here op 'n wonderwerk manier vir sy volk gegee word. Sy en haar familie word gered omdat sy glo. Dan is daar mos geen rede waarom nie een van ons ook gered kan word op grond van geloof nie. Dit maak nie saak wat my sosiale status of my agtergrond is nie. As ek glo en as daardie geloof tot dade oorgaan, is dit vir God genoeg. Kom ons sê vir hom dankie. Here, dankie dat ons kan leer uit genade alleen. Uit genade alleen word ek gered. Here, ek glo en ek sal op die woord staan en ek sal hierdie goeie nuus aan die wêreld uitbasyn. My Here leef. Hy red my uit genade. Dankie Here. Amen.